Kom ons maak saam Sondag se middagete. Ek het begin met hoender in die oond insit, want ons het sopas uit die kerk uit gekom, so daar was nie baie tyd vir kos maakie. So ek het net begin om die hoender te spice en dit in die oond te druk. Vandag is die spyskaart maar baie eenvoudig. Dit is net gebakte hoender met groenbone en aardappelgereg, en dan het ek ook net mielies opgesit. Omdat daar klaar stysel in die groenbone en aardappelgereg is, het ek gedink dit is sufficient. Ons hoef nie altyd nog rys of pasta by te eet nie. Ek kan onthou as kind, as ons uit die kerk uit kom, ons altyd my ma help in die kombuis sodat die kos betyds moet klaarkom. Sy het altyd gesorg dat daar 2 proteins is, so daar was altyd vleis en hoender of varkchoppie en hoender of so iets. Daar moes ook altyd rys gewees het, want my pa het gevoel Sondag kos moet rys het. En dan het sy altyd gesorg dat die bord kleur het. Vandag doen ek dit 'n bietjie anderster. Eerstens, my man is nie 'n rysmens nie, so ons maak nie baie rys in hierdie huisie, en ek maak ook nie 2 vleise op 'n dag nie, maar ek hou steeds daarvan dat die bord 'n bietjie kleur het. Het julle dalk tradisies wat julle van julle kinderdae af in julle eie huise vandag doen? Laat weet gerus vir my in die comments. Ek het al my groente sommer in een pot bietjie opgekook. En nou sit ek net die mielies terug in die pot, want hulle was nog nie lekker sag nie, maar die aardappels en die bone was perfek. Volgende het ek net 'n paar stukkies bacon in 'n pan gebraai, en terwyl dit lekker braai, het ek sommer kaas gerasper. Dit is baie eenvoudig, net garlic bygevoeg en dan die aardappels en groenbone en dit so 'n bietjie laat braai. Season with salt and pepper, always. Ek het gevoel ek moet 'n sousie bymaak, toe vat ek sommer 'n pakkie mushroom soppoeier, net die helfte daarvan, en 'n bietjie kookwater en lekker geklits, en dit ook net bygevoeg by die aardappels en groenbone.